1 Samuel, hoofstuk 1. Uit die bergwêreld van Efraim, uit Ramathaim, was 'n Resofiet met die naam van Elkana, die seun van Jeroham, die seun van Elihu, die seun van Togu, die seun van Sif, uit Efrata. Die man het 2 vroue gehad met die name van Hanna en Penina. Alhoewel Penina kinders gehad het, het Hanna nie een gehad nie. Jaar op jaar het Elkana na Silo toe gegaan om die Here daar te aanbid en om offers aan die Here van die leerskare te bring. Hofni en Pinias, die 2 seuns van Eli, was op daardie stadium priesters van die Here. Wanneer Elkana dan geoffer het, het hy aan Penina en haar kinders elkeen 'n deel van die offer gegee. Aan Hanna het hy egter 'n dubbele deel gegee, want hy was baie lief vir haar, ten spyte van die feit dat die Here haar moederskoot gesluit het. En omdat die Here haar moederskoot gesluit het, is sy baie gespot en verneder deur Penina. En elke jaar het dieselfde ding gebeur. Wanneer hulle opgaan na die huis van die Here, het Penina haar so gespot dat sy in trane uitgebars het, en dan wou Hanna niks eet nie. Dan het Elkana, haar man, gevra, "Hoekom huil jy so, Hanna? Waarom eet jy nie iets nie? Wat maak jou so hartseer? Sorg ek nie beter as 10 seuns vir jou nie?" Eendag, terwyl Eli daar voor die deur van die tempel van die Here in Silo op sy stoel sit en hulle klaar geëet en gedrink het, het Hanna van haar plek af opgestaan. Sy het haar hart voor die Here uitgestort en vreeslik gehuil. Toe maak sy 'n gelofte. "Ag, Here van die leerskare, sien tog net u dienaresse ellende raak. Moet my tog nie vergeet nie, maar dink aan my. Skenk asseblief aan my 'n seentjie. Ek sal hom vir altyd aan die Here teruggee en sy hare sal nooit geskeer word nie." Eli het vir Hanna dopgehou terwyl sy so lank tot die Here bid. Alhoewel haar lippe beweeg het, het sy eintlik saggies in haar hart gebid en haar stem kon nie gehoor word nie. Daarom het Eli gedink dat sy dronk is. Toe sê Eli, "Dit is tyd dat jy jou wyn eenkant sit en nigter begin word." En Hanna sê vir hom, "My Heer, dit is nie die geval nie. Ek is net 'n baie hartseer vrou. Ek het nie gedrink nie wyn of sterk drank nie, maar ek het met die Here gepraat, my hart leeg gemaak voor hom. Moet my asseblief nie aansien as 'n slegte vrou nie. Dis oor al my hartseer en die dinge wat my pla dat ek so lank gebid het." Toe antwoord Eli haar, "Vrede vir jou. Mag die God van Israel jou gebede aanhoor en verhoor en aan jou skenk wat jy so graag wil hê." En sy sê, "Wees die dienares goedgunstig." Daarop het sy teruggegaan en gaan eet en haar gesig het gestraal. Die volgende oggend het hulle vroeg opgestaan, die Here aanbid en teruggegaan na hulle huis in Rama. Elkana het by sy vrou Hanna geslaap en die Here was haar genadig en het haar onthou. Hier aan die begin van die jaar het Hanna aan 'n seentjie geboorte geskenk en hom Samuel, wat van God gevra beteken, genoem. Sy het gesê, "Van die Here het ek hom gesmeek." Elkana en sy hele huisgesin het weer opgegaan na Silo vir die offer wat hy jaarliks bring en sy gelofteoffer aan die Here. Hierdie keer het Hanna egter nie saamgegaan nie, maar het vir haar man Elkana gesê, "Wanneer die seun gespeen is, sal ek weer opgaan. Dan sal ek hom voor die Here bring en hy sal vir die res van sy lewe daar bly." Toe antwoord haar man Elkana en sê, "Goed, nes jy wil. Hou hom hier totdat hy gespeen is. Mag die Here sy woord laat uitkom." Daarop het sy by die huis gebly totdat die seun gespeen is. Toe die seun gespeen is, het Hanna hom na Silo, na die huis van die Here toe gevat. Sy het ook 'n bul van 3 jaar oud, 'n eva of ongeveer 22 liter meel en 'n leersak wyn saamgevat. Die seun was nog baie jonk toe sy hom na Silo toe gebring het. Die bul is geoffer en die seun is na Eli gebring. Toe sê sy vir hom, "My Heer, so seker as wat ek hier voor u staan, dit was ek wat destyds by u gestaan en tot die Here gebid het. En ek het gebid vir hierdie seentjie, en die Here het hom vir my gegee. Nou gee ek hom weer terug aan die Here. Vir so lank as wat hy leef, behoort hy aan die Here." Toe het hy die Here aanbid.